Koos, dis die eerste maal wat ek jou in my lewe sien. Maar ken jou baie beter as wat jy jouself ken. Die volk het help skep aan jou en rondom jou. Dis net soos Pieter sê. Daar is hulle eers oor 'n ou lieg. En hulle lieg beter as wat jy kon doen. Ek dink dis 'n groot volkseer. Maar was jy nou so onheilig soos hulle sê, Koos? Peggy, jy weet, ek moet vir jy en Jan sê, hierdie stories wat hulle om 'n man weef. Sit hulle bietjie by hulle, lieg by om die story lekker te maak, jy weet. Nou, met die sterkies en met die goedjies by, het baie van die stories party so verander dat ek hulle self nie herken nie. Ek lag my dood oor 'n grap wat ek uitgedink het en toe val my later by my, jy het dit daar uitgedink. Koos, nou as student, ek neem nou aan, jy het nie hard studeer nie, maar wel sinvol gelewe. En jou professore het seker ook daar baie vreugde aan gehad. Bekyk, ek het zoologie, vak wat ek baie lief voor was. Zoologie en boot dan nie. Maar nou die zoologie, jy nou op vakantie gaan moeg gestudeer als een gele jongens nog een taak ook. Je weet nou gele my toe die taak, je weet dokter Convilier, die dierbare mens. Koos kom van West-Transvaal af, gee om die hymenifera, die vlies, vlerkiges, je weet, miskreeus, al die goed, van West-Transvaalse wereld. Dan maak je dit bij mekaar en dan, bietjie formaline, as hy groot is, en dan sit je dit moes nou in een versamel kussie, je weet, glaas, deksel, soos die mens die oude skoelappertjes vasteek, moet spel en goed. Man en ek gaan maar, ek is so lief vir barbers vang, en ek hou vakantie, en ek vang vis, en het val my by vir my taak, en ek het nie baie tyd nie. Soos ek jou gesê het, Jan, in my hart is ek een beeldhouwer, eindelijk. Boeddha en ek kraap in mekaar miskryers en perrebye en jongelolos, jy weet, duisendvoete, rotte en vleermuise, wat ek my hand kan opleef. Dis nou nie net meer wat kan vlie nie, dis nou als wat loop en kruip ook. Als, nou moet ek vannacht het versameling maak, want ek moet omtrent so 50 voorbeelde hee. Maar ek is so geïnteresseerd in my werk, ek maak amper 100, nou vat ek die groot ou duisendpoot, jy weet. Ek sit dan om een stel, van vleer, jy weet, hierdie miskryer vlerke. Jy weet so achter mekaar, nou een stel vlerke, ach, ek zweer as ek om van die grond af kon kry, sou hy bouwien voorbij vlerke. Met die wil jy nou vir omkonde, wil jy roep toch? Ja, nou maak ek die goed bij mekaar, en hoe meer ek maak, meer geïnteresseerd raak ek in my werk. Nou het ek oma so doily, jy weet, met die rooie kraalietjes, en ek stop liggies achter, jy weet. Rechtig uit die elektrische draad, jy weet, aerials, wat ek voorstel. Jy voorstel, dan vat ek hier die gewone groot king-size miskryf. Dan maak ek van om een helikopter, moet ver my ver. Wie is die dan kon vlie, man? Wil het wonderlik wees, jy weet, en so het ek my goed verander. Jy weet, as jy een string, ere by jou, en my kruis. Ek kan my woord, kon nimmer jy moet jy kom, en jy moet jy geskapen is nie. Maar ek kom toe met die spul uiteindelik al, jy weet. Een lot het ek gesê, dit is die familie insekte, ek het om een nieuwe naam opgegees. Nou klom perrebye, en een klom motte, en man brilparas met een barberbek al voor die lege. Jy weet, dit is te wonderlik, en hoe meer ek skep, hoe meer geniet ek dit. En die kinders in die omgeving kom allemaal kyk, en hulle gil van genot. Maar nou kom ek uiteindelik met die ding by professor Kon aan, jy sien, en nou is die waarheid, die oomblik van waarheid het aangebreek. En by hom was nog professor Koert Groblaar, een dierbare mens, die mooiste dissekteerder in die wereld. Hy kon so fijn een parra uit mekaar haal, of een schoelapper, of so iets, jy weet. Maar nou, voor julle my verder invra daar, maak ek toe hierdie ding oop, jy weet, voor hulle so, ek sê, professor, hier is my versameling, hy my nifra van West-Transvaal. En hy kom en ook, en hy maak het so, en hy skreef van professor Gobaard, hy sê, Koert, jy moet hier kom kyk, hierdie donderdag, het die zoologie nou weer met 50 species gelaai. Daarop te